Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na 'n paar goedjies wat jy baie hard moet oefen. In wiskunde oor die algemeen, dit hoort op 'n klomp plekke, maar kyk maar na die video en oefen hierdie goedjies by die huis. Die eerste getal wat ons gaan gebruik is 10 en ek vra dan, verdeel 10 in twee ewe groot dele, wat kry jy dan? Dan moet jy sê 5, dan vra ek hoeveel 5 het jy in jou kop, dan moet jy sê 2. Dan vra ek, verdeel hierdie 5 weer in twee ewe groot dele, wat sal ons kry? Dan moet jy sê 2,5, dan vra ek hoeveel 2,5 sit jy nou in jou kop? Dan moet jy vir my sê dat jy het 4. Onthou 10 in 4 gelyke dele verdeel, gaan vir ons 2,5 gee. Werk jou kop net hierdeur. En 10 in 2 ewe groot dele gedeel, gaan vir my dan 5 gee, 2 5's. Nou moet jy baie vir my gaan tel in 2,5's tot by 30. So 2,5, 5, 7,5 en so aan totdat jy met ander woorde by 30 uitkom. Baie belangrik, ek wil nie hierdie goed geskryf hê nie. Jy moet dit in jou kop intrek en daarmee werk asseblief. Die volgende getal wat ek wil hê moet in jou kop intrek is 100. So ons vat 100, dan vra ek vir jou deel hom vir my in twee ewe groot dele, wat sal jy kry? Dan is jy logies, jou antwoord is 50. My volgende vraag is hoeveel 50's is daar nou in jou kop? Dan moet jy vir my sê daar is 2 50's in jou kop. Dan vra ek, verdeel hierdie 50 in twee ewe groot dele, wat sal jy kry? Dan sê jy 25, dan gaan ek jou vra hoeveel 25's is nou in jou kop, dan moet jy sê 4, want ons werk die heeltyd met 100. Probeer verstaan wat ek doen. Nou vra ek, vat hierdie 25 en werk met die helfte van 25 uit. Hier moet jy nou hard begin oefen, want jy ken nog nie hierdie een nie. Die helfte van 25 is dan 12,5. Kinders sukkel daarmee, hierdie moet jy al so in graad 3 kan doen. Dan sê jy hoeveel 12,5's is daar in 25, dis 2. Hoeveel 12,5's is altesaam nou in my kop? Daar is altesaam 8. Kom maar gaan kyk. Daar is tweeetjies daar, tweeetjies daar, tweeetjies daar en tweeetjies daar, maar dit moet jy verwerk in jou brein. Jy moet dit nie gaan optel omdat ek so sê nie. Nou moet jy gaan en in 25's gaan tel tot by 200. Dan moet jy in 50's gaan tel tot by 200. Dan moet jy in 12,5's gaan tel tot by 200, totdat jy 'n meester is van dit. Die volgende getal wat ons gaan opbreek is 1000. Weer eens die vraag, verdeel 1000 in twee ewe groot dele, wat gaan jy kry? Die antwoord is dan 500, dan gaan ek vra hoeveel 500 sit jy in jou kop, dan sê jy dit is 2, want ek werk nog steeds met die 1000, dus 2 en ons gaan later dit by half gebruik. Die volgende vraag is, deel hierdie 500 op in twee ewe groot dele, wat sal die antwoord wees? Die antwoord is 250, dis ook weer 'n moeilike enetjie, weer in graad 3 behoort jy dit te kan doen. Dan vra ek hoeveel 250's is dan altesaam in jou kop, dan moet jy vir my sê daar is 4, want die 1000 het 4 250's in, maar jy moet dit aanvoel, nie omdat ek so sê nie. Dan vra ek, verdeel die 250 in twee ewe groot dele, wat sal jy kry? Dan is jou antwoord 125, hy is nog 'n bietjie taaier, want jy moet die 200 in die helfte deel wat 100 is, en die 50 in die helfte deel wat 25 is. Dan is my volgende vraag, hoeveel 125's is hier nou saam in jou kop? Dan sê jy, hierso is tweeetjies, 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 so daar is 8 van hulle. Indien jy al hierdie nou onder beheer het, dan gaan jy en jy tel in duisende tot by 20.000, oefen dit. Tel in 500's tot by 10.000, oefen dit. Tel in 250's tot by 5.000, baie keer, want jy doen dit te min, almal doen dit te min, altyd te min. En in hierdie een doen jy nog baie meer, jy tel in 125's tot by 1000, hele klomp keer. En as jy dit eers kan doen, dan tel jy tot by 3000, ook 'n klomp keer. So jy tel in 125's, dat hy 'n deel van jou brein word. Hier het ek hulle gou vir ons uitgeskryf. Ek wil nie hê jy moet hulle uitskryf nie, jy moet hulle in jou kop optel. Jy moet sê 125, 250, 375, 500, 625, 750, 875 en 1000. Ek is nou 'n groot mens, baie al geoefen. Jy moet dit so vinnig soos ek kan doen. As jy nou hard genoeg geoefen het, moet jy hierdie goed na mekaar vir my so kan opsê sonder om na hierdie prentjie te kyk. En hier so word die kaf van die koring geskei. Hier vat ons die getal 100 en ek vra vir jou, deel hom vir my in 3 ewe groot dele. Gaan sit daarin, werk aan, dink daardeur en kyk hoe jy dit gaan doen. Probeer eers op jou eie, stop die video en probeer jou eie en dan kyk jy of jy dit goed kan leer, maar dit nie leer nie. Die antwoord is dan 33 en 'n derde. 3 33's maak 99 en die ekstra enetjie deel ons dan in derdes, maar jy moet dit verstaan, nie omdat ek dit hier geskryf het nie. So moet jy dan hierdie prentjie verstaan. Indien ek 100% het en ek deel hom in 3 ewe groot dele, sal ek 33 en 'n derde persent kry in my 3 stukke. Dis 'n derde. Dan moet jy leer om te tel in 33 en 'n derdes tot by 200 baie keer. So jy tel 33 en 'n derde, dan tel jy 66 en 2 derdes, dan kry jy 100, kry jy 133 en 'n derde, 166 en 2 derdes, 200. Klomp keer self doen, nie omdat ek dit sê nie, baie keer oefen, want dit is 'n lelike een as jy hom ooit gebruik. Die Die laaste een van hierdie video. Verdeel asseblief die 100% in 5 ewe groot dele. Dan kry jy 20%. Dan vra ek vir jou hoeveel 20's het jy nou in jou kop? Dan sê jy daar's 5. Ons kan nou tel 1, 2, 3, 4, 5. 20% te maak 100. Nou tel jy in 20's tot by 300, tot jy tuis voel daarmee. Min mense sukkel hiermee. Maak seker dat jy al die kombinasies wat in hierdie video gewys is goed ken en 'n deel van jou lewe maak, dan sal jy maklik die somme kan doen wat hulle jou gaan vra in persentasies, desimale en in breuke. Sterkte! Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op hierdie kanaal. Indien daar iets is wat jy onseker oor is of meer van wil weet, kan jy vir ons 'n WhatsApp stuur na hierdie nommer toe en 'n fotootjie neem, WhatsApp fotootjie van jou probleem en ons sal vir jou 'n videoetjie maak en verniet plaas op hierdie kanaal, dat ander mense ook kan baat vind by wat jy gevra het.